Lieve gemeente, baie hartelijk welkom bij ons eredienst vanmorgen. Dit is voor mij een voorrecht om bekend te stellen door die Dion van den Berg. Hij is een van die predikanten op ons gemeentese kortlijst voor beroeping en hij is vanmorgen die prediker. Geniet die eredienst al. Hartelijke goeiemorgen aan die geloofsfamilie van Magaliesberg Gesinsgemeente. Het is voor my Dion van den Berg een wonderlijke voorrecht om vandaag die woord met jou te kan bedien. Maar voor ons dan aangaan met hier eredienst, kom ons word stil voor die Heere. En elke van ons het een verwachting, maar kom ons spreek het uit, wat wil ik vandaag saamvat na hierdie dienst. Kom ons stel ons verwachting voor die Heere, ons word die binnenkant stil. Nie aan ons nie, Heere, nie aan ons nie, maar aan U kom toe al die lof, al die eer, al die aanbidding van ons harte. In Jezus naam doen ons dit. Amen. Gemeente, ek groet jou in die naam van ons Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Mag al vir jou genade en vrede en oorvloed wees. Mag jy groot seën ontvang in die woordverkondiging vandag. Amen. Mag al die ons gemeente sing een lied om God eer, vanuit die hoogte van ons berge stijg lofsang tot eer. Hy is ons eiland, ons verlosser, hy sal machtig loof om weer, ons gemeente prijs die Heer. Heilig Heerser van genade, grote opgestane Heiland, Hij worden in ons die kwade, in ons almal om sy naam. Voor bergland langs die vlaktes waar die citrus wille groei, kom reis die boodskap van die Heere wat ons steeds met ons bemoei. Uit sy almacht en sy glorie sal hy altyd in ons bloei, en sy naam is vrede vors. Heilig Heerser van genade, grote opgestane Heiland, Hy oorwin in ons die kwade, en ons almal om sy naam. Almachtig is die Heere, onveranderd in genaam, met al sy liefde en sy milde gee hy altyd wat ons vraag. Ja, hy is Heere, hy is ons Vader, hy is die grondslag van bestaan, hy is die rugsnoer op ons baan. Heilig Heerser van genade, grote opgestane Heiland, hy oorwin in ons die kwade, en ons almal om sy naam. Uit die ruwe in ons aarde bring die myne skatte voort, Hy is ons gever en ons maker, omdat ons aan U behoort. Hoor, o Heere, hoor ons roepstem, ons kom buig hier in die poort, saam verenig in die woord. Heilig Heerser van genade, grote opgestane Heiland, Hy oorwin in ons die kwade, en ons almal om sy naam, en ons almal om sy naam, en ons almal om sy naam. Gemeente, met die woord voor ons oop, kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons die voorreg het om U woord vandag in ons hand te kan hê en in ons hart te kan bewaar. En ons gebed is, Heere, dat U sal spreek, ons sal luister. In Jesus naam bid ons dit. Amen.
Vrienden, het is my voorreg om dan ook vandaag die woord te kan bedien. En Dominee Trix het 13 juni een boodskap gehad, wat hij gepraat het met ons vanuit die lewe van Jakob, oor God is een werkelijkheid. Jakob moest op daardie punt kom, dat hij God als een werkelijkheid in zijn leven ontdek het. Ja, hij was daar en hij weggevlucht van God af en hij het God weer ontmoet. En God is een werkelijkheid. Elkeen van ons is in ons geloofsreis heel tyd op pad om God as 'n werklikheid in ons leven te ontdek en te beleef en te weet hy is daar. En ek wil dan vandag verder gaan en aansluit by dit wat hy gedoen het en dan praat oor, as ek dan op die punt kom om te sê, God is 'n werklikheid, wat is my verwagting dan van God wat 'n werklikheid is? Want het help nie net ons sê hy is 'n werklikheid, maar ons leven nie in geloof nie. So vandag gaan dit oor 'n lewe in geloof, om God te vertrou, hy is werklik, en my verwagting, my volle vertroue in die Here te plaas. En die teks wat ek gaan lees vandag is 2 Konings 4 vanaf vers 1 tot 7. Die weduwee se olie, baie bekende gedeelte, maar ek gaan hom vandag probeer nuut maak vir elkeen van ons. 'N vrou van 'n profeet het haar nood by Elisa kom bekla. My man is dood, u weet self dat hy die Here gedien het. Nou het die skuldeisers gekom om my 2 seuns te vat en hulle sy slawe te maak. Elisa het vir haar gesê, ek sal jou help. Sê vir my, wat het jy in jou huis? Nou op hierdie oomblik was die vrou natuurlik baie opgewonde, want Elisa gaan haar help en hy vra, wat het jy in jou huis? Dan help ek jou. En hier kom het nou, sy het geantwoord, ek het niks in die huis nie, behalwe 'n erde kruikie met olie. Hy sê toe vir haar, gaan leen nou by al jou bure leeg kruike en sorg dat jy nie te min leen nie. Dan gaan jy in jou huis in, maak die deur agter jou en jou seuns toe en gooi elkeen van hierdie kruike vol olie. Soos elkeen vol word, moet jy hom wegpak. Sy is van hom af weg. Sy het die deur agter haar en haar seuns toegemaak. Soos hulle die kruike na haar toe aangedraai het, het sy hulle vol gemaak. Toe die kruike vol was, sê sy vir een van haar seuns, bring vir my nog 'n kruik. Maar hy het vir haar gesê, daar is nie meer 'n kruik oor nie, mama. Toe het daar nie meer olie uit die kannetjie gekom nie. Sy het by die man van God aangekom en vir hom gesê, en vir hom vertel wat gebeur het. Hy het vir haar gesê, gaan verkoop die olie, betaal jou skuld, jy en jou seuns kan dan van dit wat oorbly leef. Nou vriende, ek wil graag vandag die woord deel uit hierdie gedeelte. Maar voor ek hier by die vrou kom, wil ek eers 'n verhaal vertel wat ek eendag oor die radio geluister het, wat 'n geweldige indruk by my gemaak het en ek onthou dit nog altyd. Dit gaan oor na 9/11, word daar hierdie 2 Amerikaners genooi om Nigerië 'n gebedsbijeenkomst te gaan bywoon. En die mense wat hulle nooi van Nigerië af, nooi hulle om te kom en te sê, ons gaan omtrent vir 'n week lang 1 miljoen mense by mekaar wees om vir Amerika te bid. En hulle dink toe wel, 1 miljoen mense, hierdie Nigeriërs stel ook seker soos die Amerikaners, 1, 2, 10, 100.000, 100.000, 1 miljoen, en dan is daar nie eers 500.000 mense of 100.000 mense by mekaar nie. Maar hulle besluit toe om te gaan. En daar aangekom, die eerste aand, is skare mense. Soveel mense het hulle nog nooit by mekaar gesien nie. Dit kan 1 miljoen wees, dit kan meer as 1 miljoen wees, maar 'n massa mense. Die tweede aand, die derde aand. En soos wat hulle die derde aand terugry, sit hierdie 2 Amerikaners agter in die taxi en hulle is verwonderd oor wat hulle gesien het. En hulle praat met mekaar en sê, joh, jy moet daarom groot kerke in hierdie omgewing wees. Dinamiese gemeentes wat die mense saamvat in geloof. En die ander ou sê, ja maar, dink net wat 'n dinamiese pastore en predikante in hierdie gemeentes is, om die mense so te kan saamvat. En met die wat hulle nou so bespiegel oor hoe groot die kerke is en hoe dinamies die predikante is, trap die taxibestuurder briek en hy is van die pad af en hulle sit amper langs hom soos wat hy die remme aanslaan en hy vlieg so om en hy sommer verviest oor hierdie 2 Amerikaners en hy sê vir hulle, you don't get it, do you? It's not about the church. It's not about the pastor. It is
about Christ. En hy gaan verder om vir hulle te sê, weet julle as Amerikaners het so baie goed wat julle aandag van God af lei. Vir hierdie mense, God is vir hulle 'n werklikheid, 'n absolute werklikheid, 'n tasbare werklikheid. Dit wat hulle aan het, is al wat hulle het. Die res is God. Hulle het nie kos nie, hulle vertrou God vir kos. Hulle het nie klere nie, hulle vertrou God vir klere. Hulle kan nie by die kerk of by vriende gaan aanklop nie, want almal sit in dieselfde nood as hulle. Hulle kan maar net na God toe gaan en hulle verwagting vir God stel, want is al wat hulle het. God is hulle voorsiener. God is hulle hele lewe. Dis wat hier aangaan. It's not about the church. It's not about the pastor. It's about Christ. Dit gaan net oor God. Dis al wat hulle het. Kan ek vandag vir jou vra? Wie, na wie neem jy jou toevlug? Ons bely maklik. God is 'n werklikheid vir ons. Maar as die nood kom, as die moeilikheid kom, na wie toe neem jy die toevlug? Dink 'n bietjie daaroor, maar kom ons gesels 'n bietjie verder oor hierdie verhaal. En ek wil aansluit by wat Jesus gesê het in Matteus 21 vers 21 en 22. Daar sê Jesus dat as God alles in ons lewe is en daar's 'n berg voor ons, dan hoef ons maar net 'n mosterdsaadjie grootte geloof te hê in God. Hy sal die berg verskuif. Hoor mooi wat ek sê. Dit vra nie groot geloof nie. Dit vra mosterdsaadjie grootte geloof in God wat die berg verskuiwer is en hy sal die berg verskuif. Ons elkeen het berge voor ons. Julle as gemeente het berge voor julle. Ons land het 'n berg voor hom. Die individuele berg is dalk 'n finansiële berg, dalk 'n kosnoodberg. 'n Berg van werksverlies, 'n dreigende werksverlies. Daar's 'n berg voor jou dalk finansieel. Die gemeente het 'n berg voor. Hoe gaan ons 'n verskil maak in hierdie gemeenskap? Wat 'n leraar moet ons beroep? Wie gaan ons kry hier? Daar's dalk 'n finansiële berg ook wat voor die gemeente lê. 'n Volgende is ons land. Ons land het die koronavirusberg, maar meer is dit, die finansiële krisisberg waarin ons land gedompel is. Nou, hoe raak al die hierdie goed ons? Ons het God. God is vir ons 'n werklikheid. Wat gaan ons dan nou doen? En die vraag wat ek wil vra, vat ons Jesus op sy woord as hy sê, as jy maar net 'n mosterdsaadjie grootte geloof het, kan jy God vertrou om die berg te skuif. Maar hou 'n bietjie, ons kom nou net daarby. Ek wil terugkom na hierdie vrou toe, want uit hierdie vrou se lewe kan ons so baie by haar leer, wat ons kan saamvat in die lewe. Hierdie vrou kom leer vir ons drie goed. Die heel eerste ding wat hierdie vrou vir ons leer is, ek weet God is 'n werklikheid. En daarom stel ek 'n groot verwagting aan die Here. Maar sy was nie dadelik daar nie. Sy moes op daai punt kom om die verwagting aan die Here te stel. Maar hier is hierdie vrou, haar man was 'n profeet, sy was mevrou Dominee. Sy, na man se dood het sy nou maar geld geleen om aan die lewe te bly, want haar omstandighede was, daar was nie pensioen vir haar nie, daar was nie mediese of 'n polis wat uitbetaal het na haar man se dood nie. So al wat sy gehad het is dalk die skuldeisers en God en haar twee seuns. En as sy hierdie groot krisis beleef, dan gaan sy kerk toe. Sy gaan klop by die kerk aan hom hou. Sy gaan vra vir Elisa, jy is die groot profeet. Jy het 'n nader verhouding aan die Here. Jy het groot geloof. Wil jy nie asseblief help nie? En ek dink haar opgewondenheid was groot toe Elisa sê, ek sal jou help. Maar ek gaan jou op die regte manier help. Wat het jy? Wat het jy wat kosbaar is? O, ek het net 'n bietjie olie. Nou, wat het ek en jy, dink 'n bietjie, wat het ek en jy? Sy het 'n bietjie olie gehad. Kosbare olie, was dalk nie kookolie nie, was salwingsolie dalk wat haar man nog gebruik het as 'n priester in die omgewing. So sy het hierdie bietjie olie. Maar wat het jy nog, mevrou? Ek het geloof. Maar weet jy wat, Elisa? My geloof is nie so groot soos jou geloof nie. My geloof is klein. Ek het maar 'n klein geloof. My man was die man wat geloof gehad het, maar ek het geloof. En dan wat Elisa eintlik vir haar sê, weet jy wat? Dit is genoeg. Dit is genoeg. Gaan en gaan vertrou die Here.
gaan versamel kruike en maak het vol met daai olie. En ek kan dink daai vrou en daar by Elisa gesit en gesê, goed, ek gaan die Here vertrou. Maar die oomblik toe sy daar uitgestap het en logika begin inskop het, toe kon sy dalk dink, is ek gek? Hoe kan die Here so bietjie olie dalk so baie maak? Hoe groot verwagting gaan ek aan die Here stel? En dan die hele proces van wat gaan ek uitsit? Voor hoeveel gaan ek die Here vertrouw? Gaan ek om vertrouw vir so bietjie? Gaan ek om vertrouw vir so baie? Hoeveel gaan ek die Here voor vertrouw? Jy sien, ek dink sy het heeltyd so deur met haar geloof, deur een geloofskrisis gegaan om in geloof op te staan. Soveel, nee wacht, dan geloofskrisis, soveel. Daar is een ander man in die Bijbel, Petrus. Hy sien Jezus op die water aanstap. En hy het hierdie geloofskrisis, hoe is dit moontlik? En Jezus sê vir hom, glo my, ek sal sorg dat jy nie sink nie. Stap op die water. En Petrus moes deur die geloofskrisis gaan, voordat hy sy voet op die water kon sit en op die water loop. Maar daar loop hy op die water en wat gebeur toe? Skielik weer een geloofskrisis en daar sink Petrus. Baie keer gebeur het so in ons leven. Ons weet ons moet die Here vertrou, maar dan skop logika en ons vriende skop in, en dan het ek weer die geloofskrisis. So, hierdie vrou leer ons heel eerste, dat God is 'n werklikheid en ek kan iets groot van hom verwag. Die tweede ding wat hierdie vrou vir ons leer, is ons moet die omgewing skep vir die wonderwerk om te gebeur. Ek glo dit kan gebeur, so skep die omgewing, sit die kanne uit, vertrou die Here, vir hoeveel, vir wat ook al, maar ek en jy moet die geloofstap neem en die omgewing skep. Nou, weer eens gaan dit nie oor groot geloof nie. Jesus sê, dit gaan oor mosterdsaadjie grootte geloof, wat ek dan gebruik om die omgewing te skep, want God is die groot bergverskuiver. En dan die volgende wat gebeur, is, hierdie vrou moes dan nou ook een keuse gemaakt het, en kom ons kyk een bietjie hoe die omgewing haar kon beïnvloed vir haar keuse. Daar stap sy, sy het nie genoeg leerkanne nie, sy het die olie, sy sê vir haar seuns dalk ook, gaan hoor bietjie by die bure vir leerkruike, sy gaan self na die bure toe, sy vra vir die dames, hoorie, het julle leerkruike? Ja, hoeveel soek jy? Hier is ons 5 wat leeg is. Wat wil jy doen? Nee, ek wil dit volmaak met olie. Oeh, het jy olie? Kan ons nie bietjie olie by jou kry nie? Hoeveel olie het jy? Nee, ek het net so bietjie. Hallo? Sê gou vir my, jy het so bietjie olie? Nou soek jy al hierdie kruike van my om dit vol olie te maak? Is jy lekker in jou kop? Waarmee is jy besig? Kan ons jou nie maar help nie? Ek bedoel, kan ons jou nie maar verwys nie? Nee, ek vertrou die Here. Hy gaan hierdie bietjie olie so baie maak. Sjoe, kan jy julle self indink, wat is spot dalk sy verdier het van die bure, as sy gesê, ek gaan so bietjie olie in soveel kruike gooi. Haar seuns, ja, wat wil jou ma moet doen? Nee, sy gaan het volmaak met olie. Hoeveel spot hulle moes verdryf, hoe hulle dalk met 'n paar kruike by haar ma, by die ma aankom en sê, ma, hier is het nou, ma, Ma, is jy ooit lekker? Verbeel net, hulle was tienerseuns, hoe het hulle dalk vir mekaar gesê, mama is nie heeltemal lekker nie. Maar dan gaan hierdie vrou, en in geloof maak sy die deur toe, hulle pak al die kruike uit, Here, hier is die volheid, die grootheid van ons verwagting. Ons skep die omgewing vir u om 'n wonderwerk te doen. Here, nou vertrou ons u en u alleen. Hier is die olie, hier is die leekruike en die wonderwerk gebeur. God voorsien presies aan hulle verwagting. Toe die laaste kruik vol is, toe hou die olie op met loop. En hier is die ding, baie keer is ons omgewing en die mense om ons, ons weet wat die Here ons roep om hom voor te vertrou. Maar dan begin ons gesels of ons eie geloof, sê ons dan, dit is te klein. Ek dink, hierdie vrou het ook op 'n punt gekom in haar lewe, wat sy op daai punt was om te sê, maar is my geloof nie dalk te klein om God te vertrou vir hierdie wonderwerk nie? Ek wil jou wys na Jakobus 5 vers 17, Elia,
Daar staan, Elia was een gewone mens, net soos ons. Hy het gebid, dit het 3 jaar nie gereën nie. Hy het gebid, en dit het gereën. Maar wat daai Griekse woordjie gewone mens, hoimoipates, beteken een gewone, sondige mens soos ons. Een mens wat ook een geloofskrisis het. Een mens wat ook een klein geloof het. Kyk wat het in sy leven gebeur na die wonderwerke, daar vrees hy vir sy leven. Maar een gewone gelovige. Hier die vrou was een gewone hoimoipates, een gewone mens soos ek en jy, soos Elia. En sy het daar verwagting aan die Here gaan stel, en die Here het daarin voldoen. Jy sien, wanneer God de werkelijkheid is, en ons vertrouw die Here alleen, dan sê Jezus, vat het maar klein geloof, mosterdsaadjie grote geloof, en God kan die wonderwerk in ons leven doen. Die derde ding wat hierdie vrou vir ons leer, is wat het ek en jy om uit te sit? Ons het ons geloof om uit te sit, en weer eens, gaan nie oor groot geloof nie, maar ek en jy het ons geloof in God om uit te sit. Die tweede ding wat ons het om uit te sit, ons het al olie om uit te sit. As ek my offergawe gee, sit ek 'n bietjie olie uit. Ek en jy dalk besittings wat goed wat ons kan uitsit en sê, Here, ek vertrou U. Jesus kon die brood en die visies vermeerder. Ons het dalk iets tasbaar wat ons vir die Here kan sê, Here, sit hierdie geleentheid sit ek uit tot U eer. Ek het 'n oes op die land wat ek kan uitsit. Maar wat het ons nog om uit te sit? Ek en jy die meest kostbare om voor die Here uit te sit, onsself. Met ons gawes, ons talente, met wie ons is. Hier binne is 'n klomp goed wat die Here kan vermeerder. As jy dalk werkloos is en jy dink wel ek is goed genoeg vir niks en niemand nie, jy het jouself. Here, kom vermeerder my gawes, my talente. Kom vermeerder my grondgebied. Jabes kon gesê, kom vermeerder my grondgebied. En dan gaan dit nie net oor skatte en besittings nie. Maar Here, hier is ek. Kom vermeerder die potensiaal wat in my is, tot U eer. Sodat ek meer en meer vir U kan doen in U koninkryk. Ons het 'n geloofsfamilie, die Magaliesberg gesinsgemeente. Here, kom vat hierdie geloofsfamilie en vermeerder ons. Laat ons een groter impak in ons omgeving kan hê. Hierdie vrou leer ons, gaan vat dit wat jy het, en gaan sit dit voor die Here uit, en sê, Here, hier is dit, vermeerder dit, alles tot U eer. Vriende, God ontmoet ons op die vlak van ons verwagting. Ons leer dit by hierdie vrou. Soveel kannis soos wat sy uitgesit het, soveel het vol geword. Wat is jou verwagting van die Here? Hy ontmoet ons op die vlak van ons verwagting. Jy sien, vir Jairus was God 'n werklikheid en hy het 'n verwagting gehad en hy het 'n spesifieke vlak van verwagting gestel. Gaan roep vir Jesus, sê my dogtertjie is siek, as hy sy hande op haar kan lê, sal sy gesond word. God ontmoet hom op die vlak van sy verwagting. Jesus kom, lê hande op en sy leef. Die Romeinse offisier het die besef, God is 'n werklikheid, ek het mosterdsaadjie grote geloof, maar gaan sê vir Jesus, my slaaf of my seun is siek, hy hoef nie te kom nie, hy kan maar net daar waar hy is, die woord spreek en my seun of my slaaf sal gesond word. Dit gebeur, God ontmoet hom op die vlak van sy verwagting. Die vrou wat aan bloedvloeiing ly, sy stap en sy die verwagting, as sy net aan Jesus se kleed kan vat, sal sy gesond word. Toe sy aan die kleed vat, ontmoet God haar op die vlak van haar verwagting, sy word gesond. Kapernaum, as ons kyk na 'n dorp, ons kyk nou na 'n gemeente, die vlak van 'n gemeente, korporatief, sy verwagting. Kapernaum met 'n verwagting dat God, dat Jesus groot wonderwerke kan doen. Die dorp is saamgetrek, daar's massas mense by mekaar. As die vriende die verlamde man bring, moet hulle die dak oopbreek om hom in te laat. En God, Jesus doen die wonderwerke in Kapernaum. God ontmoet hulle op die vlak van hulle verwagting. Nazareth het 'n verwagting dat niks goed uit Nazareth sal kom nie. So, hulle jaag Jesus uit die dorp uit. Geen wonderwerk.
gebeur in Nazareth nie. Jy sien, ek en jy kan God blok of ons kan God toelaat om die wonderwerk in ons leven te doen. Wat is jouw verwachting van die Here? Wat is jylle as gemeentese verwachting van die Here? Ek wil afsluit met die voorbeeld van die Amerikaners in Nigeria. En ek wil sê, uiteindelik is it not about the church. It's not about the pastor. Jylle is in die proces om een dominee te beroep, wat jy saam met jylle pad gaan stap, en saam met jylle die Here gaan dien, en saam met jylle die koninkryk gaan uitbou in die gemeenskap. Maar uiteindelik gaan het nie oor hom nie. It is all about Christ. Het gaan oor God en ons verwachting van God wat de werkelijkheid is in ons leven. Wat is jylle verwachting? Wat is jou verwachting van die Here? God is de werkelijkheid. Kom ons gaan leer by hierdie vrou en ons gaan sit die kanne uit voor die Here en sê, Here, hier is ek, hier is ons gemeente, hier is ons samenleving, hier is ons land, ons vertrouw U en U alleen. Amen. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons vandag so baie by hierdie vrou kon leer, dat sy vir ons 'n inspirasie kan wees vir ons geloofspad vorentoe. En dankie dat ons weet, Here, U is 'n werklikheid en U ontmoet ons op die vlak van ons verwagting en ons gee dit alles vir U. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Gemeente, ons sluit af met 'n pragtige lied, O Heer my God, as ek in eerbied wonder, en maar dan as ek alles aanskou, dan weet ek, U is 'n God van wonderwerke. U kan ook wonderwerke doen in my lewe, in die gemeente se lewe, want U is God. Heer my God, as ek in eerbied wonder en al u werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes, ek hoor hoe fluister grasse, stroom en wind, hoe Heer die sorg verklein, vergroot vir alles, en die sorg dag na dag vir my kind. Dan moet ek juig, my Redder en my God, gebroke wereld, kom vestig hy sy koningsheerskappij. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. Hy maak ons deel van al die grootse
vir die familie van Magaliesberg Gesinskerk, ek seën jou graag met die volgende woorde uit die vroeë kerk. Die Here gaan voor jou uit om die pad vir jou gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te weer. Ja, die Here is ook onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Here is ook binne in jou om jou te inspireer deur die krag en die werking van die Heilige Gees om in geloof te kan lewe, om daardie verwagting te kan stel in geloof van die Here. Maar weet ook, die Here is bo jou om jou te seën met sy liefde. So seën die drie-enige God, ons Vader, Seun en Heilige Gees, elkeen van ons. En ons vat dit deur te sê, Amen.